So vinnig, ja, daar eintlik vang hy so. Hier was 'n baie lekker ding wat ons dink ek wat ons as ras en ek dink julle almal kan sê, dubbelbespiering. Tans is daar geen dubbelbespiering in die ras nie, soos in zero. Daar was 0.1%, die nuwe ene wat uitgekom het, soos 'n niks. Dis hoekom dis belangrik dat ons weet, ek kan wel sê, as jy 'n opteelprogram het en jy bring 'n ander ras wat dit dra, sal ek voorstel dat julle maar die diere wat dan daar uitkom, dalk steekproewe doen of dan miskien 'n stelsel in plek sit om dit net op te vang uit daai bulle uit. Sê nou maar daar word 'n bul gebore uit 'n opteelprogram wat dan eventually 'n SP is. Ek sal voorstel dat julle daai opteelbulle wat dan as SP diere deurkom, miskien genomies net toets om seker te maak dat dubbelbespiering nie insluit nie. So ek hoop julle verstaan wat ek vir julle probeer sê. Dit is maar net om daai ding te beskerm, want ons is regtig bevoorreg om dit nie op hierdie stadium in die ras te hê nie. Iemand moet ook nie vir my sê dit is 'n goeie ding om te hê nie. Dit is nie 'n goeie ding om dubbelbespiering te hê nie. So, wat jy ouens sê vir my, jy moet hom maar manage. Daar is nie ding soos manage nie. As jy hom nie het nie, hou hom uit ons ras uit. Right, kom ons gaan aan. Kom ons gaan.